Gaan. So dit is alweer die tyd van die jaar om saadjies te plant. Ja, ek het seker gemaak ek haal somerplantjies uit. En hierdie is peppers soos ons sien. Ek gooi net 'n paar peppers in die grond so op die plant dit glad nie diep nie omdat dit klein saadjies is en ek maak dit toe. En ek gaan ook nie eers nat maak nie, want ek het die grond voor die tyd nat gemaak. So, en hier het ek my Cape Gooseberry. Hulle noem dit in Afrikaans appeliefie, 'n appeliefie plant. So dit is ook 'n baie fyn. Jammer, ek het nou vergeet ek het die appeliefie saadjie al reeds uitgehaal. Dis 'n baie klein saadjie soos julle kan sien, baie baie fyn. Ek strooi dit net so. Gaan dit nie eers regtig toemaak nie, want hy sal insink soos 'n mens ook later water opgooi. Dit is die gooseberry of die appeliefie. Hier het ons die sweet cherry. Dit is 'n cherry tamatie, die soete. Ek glo dit is 'n soet soort. En hier is ook fyn saadjies soos die en ek strooi dit ook so liggies liggies. En ek maak dit ook toe. En daar is die eerste saadjies in die grond.